Al jou steekies gesmul en jou dors geles, klaar gerook en die lis vir die res. Is jy die jongs waar die plek vermoord? Zit in die zeebie blok. Die spel is verby en die fluitjie geblaas. Jou keel is seer, maar die beuk het aan baas. Vermoos jy die plek, jou leie lok? Zit in die zeebie blok. En zo op vakantie reis, een koeldruk pastei of een koude vlees. Wanneer van die klik en ken jou muk? Zit er in een zeebie blok. Hey, wat gaan aan?